is die Chastain vir Suid-Kaap Forum. Ek sit hier in Panorama Laan by ouma Alice Davids en by haar kleinseun Shivago Davids, wat die 4de Julie verdwyn het en wat die 1ste Augustus teruggekom het. Ouma, wat het jy gedink daai dag toe hy weggeraak het? Ek was bekommerd. Die waai slaapie en sy kosetie en sy veilig is. Nou, jongman, waar was jy? Was daar met die man gesmous. Wat het jy gesmous? Op hoogte. En waar het jy gesmous? Op die plek gegaan. Mm-hmm. En waar het jy oorgebly? By sy huis. Waar is sy huis? Jeffreysbaai. Ok, is het mooi daar? Was het vir jou lekker gewees om saam met hom te smous? Ja. En het hy vir jou betaal daarvoor? Hy het die kos gegee. Hoe is dit gekom dat jy teruggekom het? Ek is hier met 'n bietjie huis toe kom. Jy het net vir my gesê, dis iets wat jy geleer het van mense. Vertel vir my meer daarvan. Die mense gee om van jou. Hulle het respek. Soos watter mense, behalwe vir die man wat vir jou werk gegee het en kos, slaapplek. Susan Boos, meneer en mama gesoek het. Al die polisielede wat nooit ophou soek het nie. Ouma Alice, hoe het jy gevoel toe hy teruggekom het? Van die polisstasie af het hulle gebel. En toe het ek sommer gaan. En toe was die blij eens terug. En het hulle hom toe gebring? Of? Hulle was hier en toe my dochter, sy auntie, was saam tot by die polisstasie. En van die polisstasie af het hulle om eers hospitaal te kom. Ok, wat wil jy vir jou ouma sê? Ek wil net dankie sê dat jy allemaal my oom rie, om my zorg, iets gee om te eet, die ranswinnig gesê het. Ouma, wat wil jy vir hom sê? Ek ga die nou met hom razie. Maar ek ga het hom vat, kort vat. En hy moet het net onthou. Het was hokkeloos, want niemand het geweet waar begeef hy om. Amal was bekommerd oor hom. Tot laat ons hom nou daar veilig te gekry het. Ja, hy moet net onthou. Het hy groot geword. Amal gee om vir hom. Klein en groot. En hy luister aan amal. En ek hoop hy doen dit weer wat hy gedoen het. Ik kan niet blij om te luisteren bij zijn mensen. Ik is blij dat hij weer voor de huis is. En laat ons weer samen zijn gezin kunnen.